Baie welkom by ons. Dit is regtig vir my vreeslik lekker om die jong ouens hier by ons te hê. Dankie dat julle skoolbank. Ek weet julle nie. Ek bid vir julle vir die eksamen. Mag julle regtig net 'n great eksamen hê, aangesien julle by ons uitkoop net nog beter is. So 'n paar jaar terug het Imagine begin met 2 groot geleenthede waar hulle al die tieners bymekaar probeer trek het in die noorde en hier by ons en hulle het amper 3000 kids bymekaar getrek dink ek. En ons het na die tyd 'n byeenkoms gehad waar ons sommer 'n bietjie daaroor gechat het en toe vra hulle vir ons maar wat is ons droom vir Imagine? En juffrou Grootberg steek 'n handjie op. Ek sê toe, ek dink julle begin te laat. Ons moet vroeër begin. Die kids het hier die eerste nodig. Ons het die ouens nodig wat se harte nog nie hard is nie. En Gielie sê toe vir my baie uitdruklik, gaan jy dit doen? En ek sê nee. Want ek was nie reg nie. En die tweede jaar het dit weer gebeur. Toe die derde jaar Imagine in die gang kom, toe sê ek, okay Here, I'm sorry, ek sal die keer luister. En ons het aan boord geklim en ons het weer 'n paar goeders gechat om te kyk hoe dit gaan werk, want om 3000 kleintjies bymekaar te hê, sal geen maat toelaat nie. En bietjie gechat, 'n bietjie by die Holiday Club idee uitgekom en ek het begin rondbel en mense begin kry of wat in die droom kan inkoop sonder dat hulle idee het waarin hulle koop. En ek het vir JC seker 3 keer ge-email, wat hy eers op die 3de keer besluit het, hy gaan dan by jou luister. So, lang storie kort, hierdie is 'n droom wat lank aankom. Dit is 'n droom wat definitief van God se kant afkom. Dit is iets wat ons regtig nie uit ons eie uit kan doen nie. Ons gaan nou vir julle min of meer verduidelik waar ons al is en dan gaan julle verstaan hoe ons regtig dit nie op ons eie kan gedoen het nie. Saam met dit het ons saam met Louis Brits en sy span begin werk en hulle het op 'n stadium vir ons gesê maar hulle is vrek besig met die tieners. Hulle kan nie regtig by ons inklim nie. En toe het 'n klomp van die ander ouens wat klaar ingekoop het uitgetrek en toe JC uiteindelik besluit. Hy gaan saam met my hierdie ding maak hardloop. En ek is nie vir 'n oomblik spyt dat God ons twee langs mekaar gesit het om hierdie ding te maak werk nie. Ons is al so ver dat die experience guide is klaar. Dit word vanmiddag 3 uur aan al die hosts wat klaar geregistreer het, klaar betaal het, uitgestuur. Ons posters is klaar, so dit is ook op pad na julle toe. Hierdie video word dan nou geneem en dan vir elke host word dit ook gestuur sodat julle dit weer met julle leiers kan gaan doen. So dan hoef julle nie die eerste ronde die praatwerk te doen noodwendig het. Saam met dit het JC vir ons baie oulike brand handle aan mekaar gesit, so ons tops en ons t-shirts wat ek het nog 'n t-shirt onder hom ook, wat ons het wat julle kan laat maak, het julle dan iets om na julle printers toe te gaan om dit te kan gaan doen. En ons het ook die prospektus wat jy kan vat na mense toe om vir hulle te vra, wil jy nie inkoop, het sy dit finansies is, co-sponsor, enigiets en dan het ons 'n one-pager ook gemaak uiteindelik, ja. JC is baie oulik met daai ding. So, ek kan jou onthou wat ek al sê. Ek is skrikkelik nervous. Ek doen nie die groot mens ding nie. Ek werk oor die algemeen net met die kinders. Maar wat my journey die afgelope tyd is dat waar God vir my gesê het, jy gaan groei, live with it. En God het die afgelope tyd my persoonlik so gestretch met Imagine Kidz, waar ek 'n vergaderings moet sit en ek moet vra en ek moet my oë oop hou en elke keer is God se genade net absoluut daar. Hy kyk vir my en sê vir my, "Oh, well done. Dit was nie so erg nie." En dis wat ek vir jou wil sê is, ja, hierdie hosting like verskriklik daunting. Om te dink dat jy 'n hele vakansieprogram aan mekaar moet sit en al wat jy het is 'n klomp papiere wat ons vir julle stuur. Ek beloof jou, as jy die regte mense op jou span het en jy koop in op die droom en jy kyk na ons beginsels en jy sien wat dit is en jy begin saam met jou leiers bid, gaan hierdie ding regtig onder jou voete uithardloop.
ek is benoud om te dink. Dis 'n goeie probleem om te hê, maar ek is benoud om te dink hoe baie kinders by julle gaan oppitch en dat julle venues nie groot genoeg gaan wees nie. So dis 'n fantastiese probleem om te hê. Ek wil vir julle vra dat as daar enigsins iets is wat julle van ons kant af nodig het, ondersteuning, hulp, net 'n gebed, ek doen daai ook vir jou met liefde. Asseblief kontak ons. Julle het my e-posadres, julle het my telefoonnommer. My man sê al ek is 'n 24/7 tipe persoon se. As jy vir WhatsApp in die middel van die nag stuur, as ek wakker word vir my seentjie, ek gaan jou terug antwoord. So jy mag tot 3:00 die oggend WhatsApp terugkry. Ek wil regtig van julle vra om hierdie gebed saak te maak. Moenie hierdie sonder God doen nie, dan gaan dit faal. Moet dit nie sonder ons hulp doen nie, want jy gaan 'n wiel herontwerp wat ons klaar gemaak het. So hou vas en werk hard en baie sterkte. Bea het die droom begin en soos sy gesê het, ek het eers sy het al Junie begin, ek het eers September omtrent het ek deel geraak of ek het nie eintlik veel van die keuse oorgehad. Ek wou net sê ek het hom semi gedwing. Ek moet bieg. Ek het gedwing. She is the one that dreams, she is the one that motivates. I am the one that kind of like needs to put things in order for other people to understand where to go and how to go from where they're leaving. Imagine Kidz het ek haat Afrikaans in daai opsig ervaringshandleiding opgestel, in Engels experience guide. Okay, so it sounds just a lot better in English than it does in Afrikaans. If you have registered and paid your 300 Rand, you will receive this as of today immediately. This is your step-by-step manual next to your Bible that you can use to host an effective and efficient Imagine Kidz. Now what I'm going to do is I'm going to run through this, not in too much detail, because once you have received this, you will have all the details with you, maar daar is 'n paar goedjies wat ek net wil uitlig. Ons hierdie is ontwerp deur Benham Studios. Hulle het hierdie jaar begin en so enige designwerk ook van Imagine Kidz se kant af is deur hulle gedoen. Die eerste ding is net om te verduidelik wat alles in die experience guide is. Jy kry 'n checklist, 'n monthly checklist wat vir jou sê ons wil teen einde Julie wil ons die hele pakket beskikbaar stel vir huis wat klaar geregistreer en betaal het. Wat beteken jy technically soort van 3 maande om jou goederes reg te kry. So ons werk van Julie af. Dit is as jy op die laaste registreer. For those of you that are watching this, the sooner you register, the sooner you can get your experience guide, the sooner you can start. So as jy wag tot op die nippertjie, dan is my hande afgekap, dan is dit nie my probleem verder nie. Maar jy kry 'n monthly checklist. Daarso is vertel ek vir jou presies wat alles in die startup package is. Hierdie dokument is 'n interactive PDF dokument, wat beteken jy kan sonder om hom te print, kan jy op die rekenaar 'n regmerkie maak langs wat jy klaar afgelaai het en wat jy nog kort of wat jy al reeds gedoen het. Daar is die venue requirements, goeders wat jy in gedagte moet hou as dit kom by venue kies. Hoeveel kinders, hoeveel leiers, daardie tipe goeders. Daar is 3 programme. Daar's 'n oggendprogram, 'n voldagprogram as ook 'n kampprogram. If it is in your community's capacity to host a camp, then you're more than welcome to do that. Other than that, if you feel like a morning program is appropriate, you're more than welcome to do that. Dan ook 'n voldagprogram. Ons het 'n basiese struktuur uitgesit vir alles wat jy daarmee doen, verantwoordelik tot jou gemeenskap en jou resources is uit en uit jou verantwoordelikheid en jou uitdaging. Ons het ook, for some of us, giving across rules is quite a great challenge, so we have minimized that to engage in 4 basic rules that you can apply throughout your whole experience with your leaders as well as with your kids. Dis maar net om vir julle te help
en te sê kinders kan vir baie van ons intimiderend wees, but if you stick to those 4 rules, then everything should be pretty fine. Daarmee saam ons gee ook net 'n paar guidelines rondom hoe ons graag voorstel julle die social media moet gebruik. Veral Facebook, op hierdie stadium operate Imagine Kidz hoofsaaklik deur die website en deur Facebook. Ons kapasiteit is nog nie daar vir Instagram nie, miskien volgende jaar. En dan ook 'n terugvoervorm wat ons ook as deel van die pakket vir julle saamstuur, wat ons net vra dat julle vir ons invul en na afloop van julle experience vir ons terugstuur, sodat ons kan sien met die oog op volgende jaar waarna ons alles kyk. Dan het ons ook in hierdie handleiding is daar ook 'n section wat spesifiek is oor leadership training. So if you can start now, you can get your leaders, your friends together, and you can go through these basic things. What you can look forward to is we're going to record a few highlighted things, and that will be available in video format as well. So if you can get your friends together at some point, or your teenage leaders or your volunteers, you can watch the video along with what we have provided within this experience guide. So ons wil regtig julle so goed as moontlik equip om julle leiers so goed as moontlik te kan equip. This may sound rude, but this is where our direct involvement sort of stops. What you do and how you do with the information and the tools that you have is out of our hands. En ek wil dit sê en dit klink baie kwaai as ek dit sê. But if you don't do what you need to do, dan gaan ek nie meer doen nie. In ander woorde, as jy vir my vra wat in die experience guide is of wat jy in jou confirmation email kry, as jy klaar geregistreer het en jy het nog nie geregistreer nie, dan gaan ek vir jou ongelukkig sê, registreer eers, betaal jou geld en dan kan ek die pad verder saam met jou loop. Dis net om vir ons te beskerm, because our capacity is only so much, and anything more, we kind of like stretching ourselves as well. We have full day jobs, and she has a family. I'm starting a family on the 17th of July. Well, a new addition to the family at least. So ons kan ek net soveel doen. Ons start-up package wat ons vir julle gee, vir jou R300, nou, kry jy flyers en posters wat klaar ontwerp is met 'n spasie waar jy jou experience se details kan invul. Nou if you're as jy goed genoeg is met Adobe, kan jy dit self intik, of as jy 'n bietjie design agtergrond het, kan jy dit self intik om dit netjies te laat lyk. Other than that, if you write it in your own handwriting, that's fine. Bear in mind that other people need to read it. That's why I would rather type it, because people can't read my handwriting, but that's just me. Julle kry preparation vir elke dag. Saam met die materiaal en die aktiwiteite wat elke dag gaan plaasvind, kry julle in die materiaal 'n checklist van alles wat julle nodig het nog voor julle by die dag se uitvoering kom. So a month or two before, you can go through your checklist, see that you have everything, or start collecting the things that you do need. Wat Bia baie keer sê is the expenses of the Imagine Kidz experience is within your own hands. As jy wil fancy gaan en 'n klomp goeders aankoop en dit 'n duur experience maak, then that's your challenge. But if you can get your community involved, businesses, local, I want to say authorities, that would be absolutely great. Maar jy moet mobiliseer die mense rondom jou en om dit so goedkoop as moontlik te maak. Hoe meer jy saamwerk, hoe goedkoper is dit vir jou. So if you live in a community where finances are a challenge, then go around, connect with churches, schools, businesses, and see what you can do from there. Jy het die lys. Elke dag se teksgedeeltes is spesifiek ge-animate wat 'n videoklip is wat jy dan wys in plaas van die teksgedeelte lees. You will nowhere else find that specific text. It is uniquely and specifically made for Imagine Kidz purposes. Also, you will get a basic PowerPoint template, which will look like this one that you have, as well as the front page.
How you build your PowerPoint is your own problem. Ons gee vir jou die basics. Ek gaan nie ure spandeer aan PowerPoints bou nie. Ek is dood eerlik. But if you feel the need to use PowerPoints, then you are responsible to build your own. This is how it will look. And if all Imagine Kidz Experience PowerPoints can look the same, dan is dit net 'n beter manier om ons brand ook oor te dra. So, net daai een. Julle kry ook voorstelle vir games wat julle kan speel met die kinders. Julle kry ook, soos ek gepraat het van die leadership training. En ons gee vir julle 'n vrywaringsvorm. Ons gee vir hulle 'n inskrywingsvorm wat julle voor die tyd kan uitdeel vir die kinders as julle sou wou. Ek is betrokke by Holiday Club in Helderberg en daar sê ons net vir die ouers, weer as jy kind opfiets, fiets hy op. Ons worry nie. Maar party mense wil graag net al die details en die goeders voor die tyd hê. So ons gee vir jou 'n inskrywingsvorm en as jy dit wil gebruik, dan kan jy dit gebruik, andersins nie, dan hoef jy dit te gebruik nie. Ons gee ook vir jou 'n registrasievorm wat jy op die dag soos vir die kinders net inteken, maar soos by enige kleuterskool ook. Dit help net vir kontrole en jy weet ten minste iemand het die kind daar afgelaai en iemand kan weer die kind gaan optel. En dan ook, soos ek gesê het, die feedback vorm. Dit is alles wat jy kry vir jou R300. Everything is available online. We will not courier stuff, we will not ship stuff because it gets expensive. So om dit so goedkoop as moontlik te maak, gaan alles online wees. If you have registered, you will receive a unique link for the startup package content. Because we are not that fancy yet and do not have that financial resources yet, the link is not password protected, and which means if you really want to, you can share the link with anyone else that you get in touch with. Maar ons vra eerlikheid en ons vra to a certain extent some loyalty towards Imagine Kidz and ask that you do not distribute that link or the resources within the starter package. Dit beskerm net vir ons, want as daar oral gaan Imagine Kidz oppop, waarvan ons nie weet nie, we are made accountable for what has been done or not been done at those experiences. So we ask you to help protect ourselves. As mense belangstel, verwys hulle na die website toe, verwys hulle na BIA toe, en ons sal die pad verder met hulle loop. So, that being said, that's all the administrative stuff. Dit is wat ons alles vir julle gee. Sorry, iets wat nie daar staan nie is, ons gee ook vir julle musiek. Yes. So, ons het met Transforming Kidz gepartner en hulle het vir ons 21 liedjies met PowerPoints gegee wat ons ook online vir julle gaan deurgee. So, moenie worry nie, ons het daai eentjie ook uitgesorteer. So, dit is rarig, julle kry feitelik alles. Wat julle met die pakket doen binne julle gemeenskap is julle uitdaging. En na vandag kan julle huis toe gaan as julle nog nie duidelikheid het, of as julle leiers het wat nog 'n bietjie iffie is oor wat dit is, dan kan julle sê, die werk is klaar gedoen, ons moet dit net in mekaar sit. En daar is ongelooflike geleenthede om hoërskoolleiers te involve. Daar is dramas in die materiaal waarvoor jy 'n paar actors gaan nodig het, soos jy ouens het wat hou van dinge doen op stage. Ek sien so. Julle kan dit doen. As ons praat van leiers ook, moenie net dink groepleiers en volwassenes nie. Ons encourage regtig dat julle leiers gebruik wat nie noodwendig groepleiers wil wees nie. By ons Holiday Club in Helderberg het ons gewoonlik 2 spanne. Ons het jou klein groep leierspan en dan het ons jou supportspan. Jou supportspan is die ouens wat sorg dat die koekies reg is, die koffie uitgesit is, die arts and craft uitgesort is en reg gepak is, jou props reg gepak is, jou stage opgestel is, jou klank reg is. Moenie van daai ouens vergeet nie. Of volwassenes ook nie. Gebruik hulle om julle experience uit te bou. Hoe meer die gemeenskap betrokke is, hoe meer sustainable gaan dit word. Wat Imagine Kidz nie wil doen nie. En dis hoekom ons ook nie self Imagine Kidz experiences host in plekke nie. Ons wil nie gaan na 'n gemeenskap toe, 'n ding aanbied, 'n boa maak, and then when we leave,
there's nothing left there. And then they are waiting for us to come back next year and do the same thing. That is not what Imagine Kidz vision is about. Ons droom is dat kinders in hulle gemeenskappe 'n verskil begin maak. A part of the last day's workshop that you can do either with a full day program or a camping program is we try to engage with the kids' creativity to start or support projects within their communities. So ons wil so ver as moontlik kinders mobiliseer om in hulle gemeenskappe uit te gaan en of by bestaande projekte in te skakel as kinders of iets uit die kinders uit self tot vrug bring vir hulle gemeenskap. Right. Die volgende een is net om 'n bietjie te gesels oor die social media gebruik per se. Ons gaan hoofsaaklik deur die Imagine Kidz se Facebook page werk. En wat ons gedoen het met meeste, ons moet nog vir Nysna of Mosselbaai bysit, is ons het vir elke host 'n event page gecreate. Wat beteken jou event page is klaar daar met jou kontakbesonderhede en 'n baie generiese beskrywing van wat Imagine Kidz is. Wat ek wil doen is ek wil elkeen invite, die kontakpersoon invite en 'n admin maak van die Facebook page, which means you are responsible to use the Facebook page to your capacity. If you want to share it, if you want to invite, if you want to do the things that you want to do, post pictures, anything, jy gaan nou moet dryf. Admin, ek gaan nie Facebook pages operate. So we want to invite you to become an admin of your event page, and then you can do with it however you see fit. Keep in mind that we also have eyes on the Facebook page. So you will be contacted immediately if something inappropriate or not true has come up on your Facebook page. So ek noem dit maar net. That being said, ons het nou al 'n ronde gevra dat julle net julle name vir ons deurstuur sodat ons julle kan befriend op Facebook. Soms is daar meer as een van jou op Facebook. As jy dalk net 'n foto ook kan bysit. Sal dit regtig baie cool wees. Screenshot ook. En ja, of 'n screenshot of iets, stuur net vir my iets of vir haar iets dat ek net kan weet waarvoor ek kyk. Want baie mense het honde vir Facebook pages, vir profile pics of barbecue foto's en dan sê ek net soos ek het geen idee wie jy is nie. So wat jy daarmee doen is joune. Wat ons ook wil hê julle moet doen ter wille van die uniformigheid van Imagine se brand. PowerPoint, nou nie as jy 1997 se PowerPoint het nie, maar die nuwe PowerPoints kan jy die agtergrond gebruik vir jou post. Jy kan daarop skryf, jy kan dit save as 'n image en jy kan dit post op Facebook. Wat beteken almal se posts gaan dieselfde like. Die inhoud gaan verskil, maar almal se like dieselfde. So julle is meer as welkom om dit te gebruik. Daar is ook in die experience guide is daar 'n bladsy wat spesifiek gaan oor die social media. 'n hele bladsy. As jy posts gebruik of tik, daar is 'n paar hashtags wat jy kan gebruik. #ImagineKidz2016, #ImagineKidz en #Leaders of Today. Nou ek het al 1 of 2 events gehou. Ek hou van spesifieke hashtags. Mense doen hulle eie ding. Jy dink, jy sê vir almal #Imagine20Kidz voordat jy weer kom kry is daar #IK, #Kidz, #Imagine. Hulle gaan bo. So wanneer jy iets post, gebruik daai. Wat lekker is van dit, van die wat nie weet hoe hashtag werk nie, is in Facebook kan jy byvoorbeeld intik in die search bar #ImagineKidz2016 en al die posts en foto's wat hierdie spesifieke tag op het, kom dan op die bladsy. So gebruik dit. Dit is regtig minder tikwerk. En as jy nog die vinger ding doen, gebruik iemand wat lekker kan tik. That being said, as jy gebruik maak van local sponsors en borge en besighede, please
do the appropriate thing and thank them and mention them on the Imagine Kids Facebook page. Jy Wees- mag hulle logo splash en sê baie dankie aan post net met hulle logo. Yes. So doen dit. Ons gee gelyk vir jou. Yes, please do that and thank them. And even afterwards, send them an email and just say, this is what happened. Your sponsor made this possible. En gaan groot. Dan het ons die feedback forum. Now, the feedback form, again, is an interactive document. So in your PDF reader, you are able to type in your feedback in the document itself and send it. If you're not that savvy yet, print it, write neatly so that other people can read it again, and then we can take it from there. Email it to us, and it will help us to either decide not to host an Imagine Kids next year, because it was absolutely horrible en die mense het nie geweet wat aangaan nie. Of ons sê, great, this year was a success, but this is the things that we can fine tune. Hierdie is ook ons eerste ronde, so we're just as much as amateurs as you are hosting it. Hence, we indulge in questions and various type of things, because there are many things that we have not thought of, but julle weer baie keer aan dink. As 'n jeugwerker by die kerk, sê ek altyd vir my groepleiers, if you don't tell me what's working and not working while working with the kids, I will not know what to change and what to adapt. Dieselfde beginsel hierso. As julle op een of ander stadium kom wat julle voel is ons weet nou nie lekker verder nie, of ons kry 'n bietjie teenkanting hierso, stuur 'n e-pos, bel vir Bea, en dan kan ons kyk hoe ons vir julle sin. Hy sal die beklei werk doen. Nee, okay. Ek sal mooi vra. Hy sal beklei. So dis maar net die feedback vorm. Alles is tweetalig. Ons het 'n Engelse ene en 'n Afrikaanse ene. Ek gaan nie nou praat oor die leadership opleiding nie, maar as jy klaar geregistreer het en betaal het, sal jy teen vanmiddag 3 uur jou e-pos kry na die link toe. Hierdie is hoe die bladsy gaan lyk op ons webwerf. Alles soos wat dit stuk beskikbaar gestel word, sal opgelaai word. Jy klik op die link, Imagine Kids Experience handleiding, en dis 'n PDF dokument, jy laai hom af en jy save hom. Dit gaan daarso bly. Many of us don't necessarily pay attention to where we save files, and we get lost. It gets lost on the computer, and you might have various files of the same thing at different locations on your hard drive. It happens to the best of us. This, however, stays the same. So, jy kan net altyd teruggaan en jy kan na die link gaan. Hierdie onderste gedeelte is baie belangrik. Be patient while the other things are still being processed. There are many hosts that are way ahead of us in terms of planning and putting things aside that they want to and need to get done. Unfortunately, we have to tell them, great idea, I love your enthusiasm. We're busy with it. Gee ons net 'n paar dae of 'n paar weke en ons sal vir jou sê sodra dit beskikbaar is. But for now, you will have access to posters, flyers, the experience guide, and that Afrikaans and English. The posters are in 3 colors, orange, green and blue. So jy kan nog 'n variety ook opsit. Die rede hoekom ek spesifiek gevra het vir meer as een kleur op die posters is, as mense een keer 'n klomp blou posters gesien het, dan begin mense dit miskyk. So as jy 'n paar bloues opsit en nou oor 3 weke sit jy 'n paar oranjas op, dan kyk hulle weer. Ek het dit agtergekom met my kids en dis dood eenvoudige selfde inligting, maar net oor die agtergrond verskil, kyk hulle weer. So dis hoekom ons dit gedoen het. Terwyl ons praat van foto's en beelde, ons het spesifiek in die designwêreld praat hulle van 'n brand manual opgestel. Die grootste doel van die brand manual is om Imagine Kids se brand te beskerm. Die brand manual verduidelik in baie leuke taal hoe die Imagine Kids logo en goeders gebruik of nie gebruik moet word nie. Dit sê, as jy 'n gat het waar 'n logo moet inpas, moet hom nie stretch nie, moet hom nie rek nie.
kry eerder 'n ander gat. Want mense doen dit. Ek het vir ons oom wat ons koerantjie by die kerk doen, hy het al my goeders gestretch en in gate ingedruk. En ek het vir hom baie mooi gesê, asseblief, just keep it in A5. Ek sal eerder betaal vir 'n ekstra blad as dit moet, maar moenie hom in 'n gat indruk nie. Dit verduidelik ook as julle na printers toe gaan en julle wil T-shirts of hoedjies maak, hierdie is die kleurkodes wat julle vir die printers kan gee. Awesome. So die kleure gaan reg uitkom. Moet ook nie. Now, you can only protect PDF files so much. Many people find ways around it and edit it. Please, it explains in very general language, do not mix or mess with the colors of Imagine Kidz, please. Dit is net weird. Mense se kreatiewe idees is nie altyd so kreatief nie. So help ons om dit te beskerm. Dit verduidelik ook dat as jy 'n T-shirt of hoedjies maak vir ons môre, het hulle of 'n wit T-shirt of 'n swart T-shirt of 'n top gebruik. Dit lyk net beter omdat ons verskillende kleure op die logo het. As jy 'n pers T-shirt het, gaan rooi nie heeltemal dinge soos dit. Wat ons ook vir julle gedoen het, sou julle byvoorbeeld baie mense wil leier agterop sit of leader of volunteer of wat ook al. Hierdie is die font wat ons gebruik. En vir die wat nie weet wat 'n font is nie, it is the thing that you choose when you type. Many of us use Arial or New Times, New Romans, yes, Calibri. Those are fonts. We use EXO as a typing font. Please do not throw weird curly stuff on the T-shirt. There used to be on the old 1995 Word operators, there used to be a curls font. And when you were in school and you did assignments, you used the curly font. Dit is absoluut horrible vir die oë, maar almal het dit gebruik. Yeah, so these are the fonts that you can send to the people printing or designing your T-shirt as well. Dit verduidelik ook waarso jy die fonts kan kry. Die fonts is verniet beskikbaar. Ook in die brand manual is daar hoe die T-shirts geprint of kan geprint word. So julle kan daarna kyk. Byvoorbeeld daai is nie appropriate Imagine Kidz T-shirt nie. Maar julle kan ultimately doen wat julle wil doen solank dit onder hierdie riglyne val. Dit is hoe die posters lyk. So ons vra ook net hierso verduidelik dit maar net moenie die posters se layout verander nie. Jy kan die details verander, maar moenie te veel jou eie kreatiwiteit bo op hierdie toepas nie. Dis maar eintlik al. And that's that. So this is to help you. We want you guys to get T-shirts done or get caps done or get beanies done or whatever. For the leaders or for the kids, we want you to encourage to do that. Die rede kom ons dit nie doen nie, weer eens, jy sit met logistiek, jy sit met koeriers, dis nog ekstra koste en. But if you can do it within your own community, thumbs up. This is a great way to get businesses involved in Imagine Kidz. The same with your posters, your flyers. If you can get an article in the newspaper, you can do that as well. Get your business involved. And this is a great way to do it. Graphic designers, my vrou is een, sal buk in aanbidding as jy vir hulle so 'n ding gee. Because people do not understand how the design world work and operate. Therefore, they send Word files with a PNG this small, and then they expect a banner to be print this size. En my vrou se graphic designer, sy het al daar by my gesit en krepeer en gehuil van mense. So hierdie is 'n manier ook wat ons kan sê, jy weet Imagine Kidz verstaan hoe die besigheidswêreld werk, gaan uit. That being said, ons het 'n prospektus opgestel wat jy ook kan aflaai van die webwerf af op 'n mediese stadium. Wat jy kan vat na besighede toe. Hierdie is 'n redelike extensive ene. We have, however,
upon request, made a one-pager that you can send or take to a business. It's not a lot of reading, and more or less it states what you might need at your experience. So vat dit, gaan na mense toe en julle kan daarmee hardloop. Ons kontakbesonderhede is ook hier onderop, so as hulle enige vrae het, dan kan hulle dit ook net aanbejarig. Ek wil byvoorbeeld bysê, as jy op jou T-shirts laat maak, laat iemand dit sponsor, en dan sit jy net sy logoetjie net hier. Moet dit nie hier sit en agter op die rug sit waar ons logo kom nie, maar geef hom die mou, sê vir hom, baie dankie dat jy fantasties is, jy is deel van die Imagine Kidz, en dan sit hy sy logo op. Dit is ook fyn. Yes. Die ander ding is, ons wil graag, om die Imagine Kidz te kan uitbou, motiveer ons ook, as julle wil T-shirts of keppies of wat ek al verkoop, as julle dit gesponsor kry en julle wil dit verkoop, by all means, have at it. Wat ons wel vra, en ons vra dit in die experience guide ook, is, as julle Imagine Kidz vir jou niks kos nie, en dit maak ook die geld vir jou gemeente of wat ek al het, dan is dit great. As daar, however, julle 'n bepaalde wins maak, versoek ons graag dat julle 50% van daardie wins net aan Imagine Kidz oorbetaal, sodat ons volgende jaar nie weer noodwendig van 'n nul budget af kan begin nie, maar dat ons weet, ons het 'n ekstra paar rand, ons kan so lank die vertaling bepaal, dit versnel net die proses eintlik. So, as julle wil koekies en pannekoeke en beskuite en wat ek al saam met julle experience wil verkoop en so aan, gaan groot, gaan bos, ons vra dan net vir 50%. Ons gaan nie opcheck nie.